So vandag gesels ons dan oor die volgende ene en dit is didagai of onderrig. En as jy nou na die bedieninge kyk wat onder daardie bedieningsgroep val, dan gaan jy nou dadelik 'n idee kry van waaroor dit nou tradisioneel gaan. So Disipelland, Ligweg, volwasse kategese, geloofsvorming, Bybelskool, dit alles gaan oor daardie plekke in ons gemeente waar ons fokus op die onderrig, op die Bybelonderrig, op meer leer van die Bybel, Bybelkennis oordra. So ook 'n klomp goeders wat alreeds in ons gemeente aan die gang is en wat vir ons natuurlik baie belangrik is. En ons kry in die Bybel kry ons natuurlik op verskeie plekke en op verskeie maniere die opdrag dat dit is belangrik. Dat dit is belangrik dat ons sal aanhou leer, dat ons mekaar sal onderrig ensovoorts. Maar tradisioneel as ons dink aan Bybelonderrig, dan sien jy die goeters waaroor ons dink, nee, kategese tipe goeters, op watter vlak of watter ouderdom level jy dan nou jouself bevind, maar dat dit daaroor gaan. Die vraag is net, broer suster, wat is ons doel regtig daarmee? As jy jouself gou afvra, wat is die doel van kategese in 'n gemeente? Wat is die doel van Bybelonderrig waarmee 'n gemeente of die kerk van die Here moet besig wees? Want die ding is, ek dink wat ons baie keer dalk die volle prentjie probeer maak, is dat dit gaan oor die opdoen van kennis. Dat ek van die Here moet leer, dat ek 'n klomp feite oor die Here moet leer, dat ek die inhoud van die Bybel moet leer, dat ek die stories van die Bybel moet leer, dat ek iets moet leer van dit wat in die Bybel aan die gang is. Maar ek dink dat dit moet gaan oor bietjie meer as net kennis opdoen. Nou die teks wat ons vanoggend gaan lees, gaan ons nou so mooi help om iets daarvan te sien, en ek is super opgewonde oor hierdie teks van vanoggend. Ons gaan Lukas 24 lees, en dit voel nou soos 'n vreemde teks, want hoekom lees ons nie eerder vandag Deuteronomium 6, waar die Here die opdrag gee dat ons met ons kinders moet praat oor sy verordeninge, oor sy voorskrifte, en ons moet met hulle praat of ons opstaan en of ons gaan sit en of ons kom en of ons gaan, ons moet dit inskerp by ons kinders. Ons kan die Here Jesus se voorbeeld kan ons gaan lees en ons kan ook sy opdrag hoor as hy sê dat ons die mense moet leer om alles te onderhou wat hy ons beveel het. Maak die mense my disippels en leer hulle om alles te onderhou. Ons kan ook dink aan die manier dat die Here Jesus self met kindertjies gewerk het en hoe belangrik dit vir hom was. En dat ons uit sy lewe en uit sy opdragte ook iets daarvan kan leer. Ons kan by Handelinge gaan leer by die vroeë kerk in Handelinge 2, waar dit sê dat die kerk het gereeld by mekaar gekom, die gemeenskaplike maaltyd gevier, en hulle het hulle toegespits op die leer van die apostels. En dat dit ook vir ons sê hoe belangrik dit is, dat ons ook moet toespits op leer. Paulus skryf self dan later ook, dat hy verwag van ons om mekaar te leer en onderrig mekaar, in alle wysheid. En in die ander briewe kry ons ook daardie idee van dat ons moet groei in ons geloof en ons moet aanhou leer sodat ons later nie meer net melk drink nie, maar dat ons ook van die vaste kos bietjie volwasse kan word in ons verhouding met die Here. Maar sien, ons kan al daai goeders weet en ons kan dit alles hoor en ons kan daarmee besig wees en ons kan ons kennis en ons kan versies uit ons koppe uitleer ensovoorts en die gevaar loop om dalk nog steeds die punt daarvan te mis. En daarvoor lees ons dan vanoggend Lukas 24. En dit voel vreemd want dis eintlik 'n Paasfees teks, nê, want dit gaan oor die opstanding van die Here Jesus. En dit is die dag van Jesus se opstanding. Hierdie twee disippels van Jesus wat na die kruisiging gebeure van die naweek op pad terug is Emmaus toe na hulle huis toe. En dat ons dit gewoonlik tydens Paasfees lees. Maar wat ons hier gaan sien is nie net waarom dit nodig is vir ons om aan te hou leer en waarom onderrig vir ons nodig is nie, maar kom wys die Here nog sommer terselfdertyd vir ons die beste manier om dit te doen. Kom stel hy vir ons die voorbeeld en die manier hoe dat hy saam met hierdie twee disippels van hom stap. Wys hy vir ons hoe dit werk en waarom dit nodig is. Goed, so kom ons lees Lukas 24 vanaf vers 13. En kyk, juis op die dag was twee van hulle op pad na 'n dorp met die naam Emmaus, 60 stadion van Jerusalem af. Goed, so op watter dag? Die Sondag wat die Here Jesus opgestaan het. Dis die dag waarvan hier gepraat word. So
van vers 1 af in hoofstuk 24 lees ons daai gebeure vers 1 tot 12 van die vroue wat die graf leeg ontdek en daai hele storie en die disippels wat op die ou en soontoe hardloop en hy verwys net nou weer daarna, maar dis waaroor dit gaan. Dit gaan oor op daai dag, dis opstanding Sondag, dis daai oggend. Wat hulle op pad is na Emmaus. Nou ons gaan gaan ons terugkom na Emmaus toe, 60 stadion ongeveer, min of meer naaste by plus minus 12 kilometer. As jy 60 standaard lengte Romeinse stadions vat en jy plak hulle aan mekaar, dan kom jy min of meer ongeveer daarby uit. Goed. En hulle het met mekaar gepraat oor al die dinge wat gebeur het. Wat is al die dinge? Hulle het nou gehoor dat die ander disippels het gesê dat die Here het opgestaan, die graf is leeg, die hele Paasnaweek, alles wat gebeur het, en soos wat ons gaan sien, is dit juis hulle krisis, is hulle het al hierdie goed gesien, maar hulle verstaan dit nog nie, en hulle weet nog nie wat om daarmee te maak nie. Die Here Jesus, wat sy intog in Jerusalem gehad het, is Paasnaweek, maar hy is gekruisig en hy is dood, en nou weet hulle nie wat aangaan nie. Goed, hulle het met mekaar gepraat oor al hierdie dinge wat gebeur het. Goed, volgende versie. Swys jy kan maar gooi. Dankie. Goed, terwyl hulle so praat en bespiegel, kom Jesus self nader en loop saam met hulle, maar hulle oë is verhinder om hom te herken. Nou, dink gou vir jouself wat hier aan die gang is, nê. Kom ons sit onsself en ons gaan dit 'n paar keer vanoggend doen. Ons sit onsself in hierdie twee disippels se skoene, nê. En ons weet, ek praat nou heeltemal van disippels, dit is nie deel van die 12 nie, dis twee ander disippels, maar deel van die groter groep disippels wat naderhand begin het om Jesus te volg. Alright. So hierdie twee disippels loop en hier praat hulle oor alles wat hulle hierdie naweek gesien gebeur het, hierdie groot Paasnaweek, en hier kom Jesus self. Ek meen, dit is so briljant geskryf, nê? Hier kom Jesus self en hy kom loop saam met hulle en hy maak asof hy niks weet wat aangaan nie. Dis die beste van alles. Hy kom luister wat hulle sê, wat is dit wat in hulle harte op die ou en leef, en dit moet al klaar vir ons 'n klou gee. En hy werk daarmee, en hy stap saam met hulle, maar hulle oë is verhinder. Waarom is hulle oë verhinder? Hoekom? Hulle kan vir Jesus sien, hulle kan hom hoor, hulle kan met hom praat, maar hulle kan hom nie herken nie. Hulle kan nie sien dat dit Jesus is nie. En ons gaan nou sien, hoekom? Wat is dit wat maak dat hulle hom nie kan sien nie? Hy sê te vir hulle, waaroor loop julle so met mekaar en redeneer? En dan sien ons hulle reaksie, hulle het gaan staan, en hulle gesigte somber, en dan vra hulle vir hom, een van hulle, met die naam Kleopas, het hom geantwoord, is u die enigste vreemdeling in Jerusalem, wat nie weet van die dinge wat in hierdie dae in die stad gebeur het nie? En dan sê Jesus, hy vra vir hulle, maar watter dinge? Dit is so mooi. Jesus vra vir hulle, maar vertel my meer, waarvan praat julle? En hoor nou wat sê hulle. Hulle sê, dit wat gebeur het met Jesus van Nasaret, en hoor hoe beskryf hulle hom. Hulle weet wie hy is. Dis Jesus van Nasaret. En hulle sien hom as 'n profeet, magtig in woord en daad, in die oë van God en die hele volk, en hoe die leierpriesters en ons volksleiers hom oorgelewer het, om ter dood veroordeel te word, en hom laat kruisig het. So hulle beleef al die emosie van hierdie goeters wat hierdie naweek gebeur het, en wat hulle van Jesus gedink het, en obviously sien ons dat hulle is Jode, die manier hoe hulle praat van ons volksleiers en ons leierpriesters ensovoorts, en dat hulle hierdie storie voor hulle sien uitspeel het. En dan sien ons in die volgende versie, sien ons, dis hoekom hulle oë verhinder was. Hulle sê, ons het bly hoop, dat dit hy is, wat Israel gaan verlos. Maar intussen is dit nou al die 3de dag van dit gebeur. Sien, vir hulle is dit wat hierdie naweek, en hierdie Paasnaweek gebeur het, is 'n totale ramp, dit is 'n totale mislukking, dit is totaal en al die teenoorgestelde van dit wat hulle verwag het gaan gebeur. Want as ons nou weer eens onsself mooi in hulle skoene sit, dan moet ons nou dink hoe hulle dit moes gesien het. En hoor hierdie woord wat hulle hier gebruik, hulle sê, ons het gehoop dat dit hy is, wat Israel gaan verlos. In hierdie geval sou ons dit eerder kon vertaal met loskoop, maar dit kom op dieselfde ding neer. Die woordjie hier is redemption, redeem. Ons het gehoop dat dit hy is, wat die volk Israel gaan kom redeem. Nou, kom ons dink gou oor hoe hulle oor daardie woord gedink het. As ons dan nou
so 'n bietjie in hulle breine dink oor hoe hulle die woordjie redemption verstaan. Ons verstaan dit dalk so 'n bietjie op 'n westerse Hollywood manier en daarso is mooi flieks met die title, met die woord redemption in die title en dis allerlei goetertjies. Maar vir hulle was dit iets wat God doen om sy volk te kom vrymaak. Wanneer word hierdie woordjie redemption, hierdie woordjie loskoop, die eerste keer in die Bybel gebruik? Die heel eerste keer tref ons dit aan in Eksodus hoofstuk 6. Waar die Here vir Moses na die Farao toe stuur, Egipte toe stuur om sy volk te gaan uit Egipte uithaal. Hoor wat sê die Here? Hy sê, ek is die Here en ek sal julle uitlei weg van die dwangarbeid van Egipte. Ek sal julle verlos van hulle slawewerk en ek sal julle loskoop met 'n uitgestrekte arm en met geweldige oordeele. Right. So dit is wat in hierdie ouens se koppe leef. Dat hulle het alles gesien gebeur. Hulle het alles gesien hoe dit opbou en opbou en opbou. Jesus wat begin lyk asof hy die Messias is, wat begin lyk asof hy gaan kom en hy gaan hulle kom verlos. Hy gaan hulle kom loskoop. Van wat af? Van die Romeine af. En om dit bietjie erger te maak, lees ons, en nou weer eens hoe briljant Lukas dit skryf, hy plaas ons aandag solidly binne in hierdie ouens se skoene, binne in hulle gedagtes, om vir ons te wys wat in hulle harte leef en hoekom hulle dink soos wat hulle dink, hoekom hulle oë verduister is om die Here te erken. Want waartoe sê hy vir ons, gaan hulle is op pad Emmaus toe. Nou, as ek vir jou sê, twee manne het geloop en hulle was op pad Bloedrivier toe. Dan gaan jy dadelik weet, wat beteken Bloedrivier? Ons almal weet, Bloedrivier, slagveld, groot ding wat daar gebeur het, die slag van Bloedrivier, die groot geveg, die oorwinning wat daar behaal is, monument, al die goeters, Nou dis presies wat hier aan die gang is. Want 'n paar 100 jaar, 150 jaar voor hierdie gebeure, was daar die slag van Emmaus. En nou buite Bybelse bron, help ons nou so 'n bietjie om daai geskiedenis te vertel. As ons lees wat gebeur in 1 Makabeer hoofstuk 4, lees ons dat Judas, en onthou Makabeer beteken die mense van die hamer, so Judas hamer. Hierdie ou, kan jy imagine, kan nie 'n beter war hero kry as Judas the Hammer. Ek meen, come on. Alright, so Judas die hamer het vir die manskappe saam met hom gesê en hulle word aangeval deur die Syriese mag. En net so 'n bietjie voor dit lees ons hier dat die Syriese mag was 5000 man plus 1000 cavalry, so 1000 mannetjies op perde en 5000 manne, so 6000 manne en hulle het net 3000 manne gehad. So hulle is outnumbered 2-1. En nou is hulle in die moeilikheid en nou sê Judas vir die manskappe saam met hom, moenie hulle groot getalle vrees of vir hulle aanslag bang wees nie. Julle moet onthou hoe ons vaders in die Rooi See gered is, toe die Farao hulle met sy leermag agtervolg het. Die volgende ene, laat ons nou na die hemel roep of hy ons goedgesind sal wees en die verbond van ons vader sal onthou en hierdie leerafdeling vandag voor ons verpletter. Dan sal al die heidene nasies weet dat hy die verlosser en redder van Israel is. Dis Emmaus. Dis wat daar gebeur het. Want daar gebeur het, is hierna het hulle toe die ouens verras, weet nie presies hoe die veldslaggie gewerk het nie, moet dit weer gaan lees, maar op die ouene het die Syriërs gedink, hulle val aan en toe word hulle aangeval. En toe Judas die hamer en al sy mannetjies daai klomp uit mekaar uit en hulle vee hulle basically van die aarde af. Groot oorwinning van God wat aan die volk se kant was en hierdie mense gestuur het, 'n klomp Syriërs doodgemaak het en so gewys het dat hy die verlosser en redder van Israel is. So Lukas wys vir ons wat in hierdie ouens se hart aan die gang is. Die woordjie, die feit dat hulle Emmaus toe gaan is nie vir nie daar nie. Tipies evangelieskrywer, elke detailtjie maak saak. En dat ons dan vir onsself afvra, maar wat moes hulle verwagting gewees het vir hierdie groot Paasnaweek? Ek meen, waaraan herinner Paasnaweek hulle? Aan Egipte, aan die uittog. Die 10 plaae wat geëindig het op die ouene by die lammetjies wat geslag is en die bloed aan die kusyne en God wat die 10de plaag, die dood van die briewedraers, jy weet, die oudstes en eniges, my pa altyd gesê. Toe ons in die laerskool was, het hulle altyd afgekondig dat al die briewedraers moet kantoor toe kom en 'n omsendbrief kom haal, die oudstes en enigstes. Anyway, dit was 'n grappie. Maar julle was nie in my laerskool nie, so dis hoekom julle nie gevang het nie. So, daai groot gebeurtenis van die Here wat die Egiptenare kom vertrap en hulle gaan versuip in die Rooi See, dit leef in hulle harte.
Dan hierdie ding wat hulle van weet, van die Makabeërs, wat die Siriërs daar vernietig het, en nou sien hulle die Here Jesus, en hulle is vir Paasnaweek, is hulle in Jerusalem, en hulle het al hulle goed, die helfte van hulle goed verkoop, en besluit om agter Jesus aan te loop, en hulle begin om hom na te volg, hulle sien die wonderdade wat hy doen, hulle hoor die dinge wat hy sê, hulle begin dink, maar hy moet die Messias wees, hy gaan die swaard opneem, en die Romeine kom platvee, want dit is wat dit beteken, as die Here sy volk kom verlos, is hy kom vee die oppressor plat, en hy kom haal sy volk uit die moeilikheid uit. Nou is hulle met al daai herinneringe van Paasfees, met Jesus wat al die dinge doen, en die goeders wat hy sê, is hulle in Jerusalem, en dan word hy doodgemaak. En hulle kan dit nie compute nie. Jy sien, in hulle verwagting is ons verwagting. Ons wil ook hê dat die Here net aan ons kant moet wees. Ons wil ook hê dat wen moet wen wees, en bo moet bo wees, en eerste moet eerste wees. En dat as die Here ons red, dat hy kom met geweld, en dat hy ons kom red uit hierdie stelsel uit. Maar die Here Jesus kom kondig sy koninkryk aan, en hy kom sê, dat dinge is onderste bo. Hy kom sê, maar wie eerste is, sal laaste wees, en wie laaste is eerste. Hy kom sê, jy moet jou vyande lief hê. Hy kom sê, dat jy jouself moet gee. En jy sien, dit bring ons dan by hierdie presiese punt waar hulle is. In die volgende versie, waar hulle sê, maar ons het bly hoop, dat dit hy is, wat Israel gaan verlos. Maar intussen is dit nou al die 3de dag van dit gebeur het, sommige vroue uit ons geleedere het ons boonop ontstel, hulle was vanoggend vroeg by die graf. En toe hulle sy liggaam nie vind nie, het hulle kom vertel, dat hulle 'n visioen gesien het van engele wat sê dat hy leef. 'n Paar van ons het na die graf gegaan, en dit net so aangetref, soos die vroue dit gesê het, maar hom het hulle nie gesien nie. So die feit dat hy opgestaan het, en vir hulle gesê het dat hy gaan opstaan, kan hulle nie compute nie, want vir hulle is die kruisiging 'n mislukking. En die Here Jesus het juist kom sê, voor die tyd, die hele tyd kom sê, maar dis wat dit beteken, dat die Here kom wys het, dat oorwinning beteken om jouself te gee, dat hy kom wys het, maar dat sy kruis is juist die manier hoe dat hy sy vyand kom oorwin het. Nie deur dood te maak nie, maar deur dood gemaak te word. Jy sien, dit is presies waarom ons onderrig nodig het. Want dink mooi wie hierdie mannetjies is, Kleopas en sy chommie, dat hulle het Joodse manne groot geword, beteken dat hulle het al die stories oor die Here geken. Dit was deel van hulle lewe, dit was deel van hulle opvoeding, dat hulle moes die goed uit hulle koppe uitken. Hulle het die stories van die Here, het hulle geken, geweet hoe hy is en hoe hy optree, en hoe hy die mense vrymaak. Hulle het saam met Jesus geloop, was Jesus se disippels, het gehoor wat hy sê, hulle het al daardie kennis opgedoen, en hulle kon nog steeds nie sien nie. En broers en susters, dit kan wees wat met ons gebeur. En is wat met ons gebeur. Dat ons hele lewe lank in die sonnaskool sit, dat ons hele lewe lank in die kerk sit, en dat ons 'n klomp kennis opdoen oor die Here, dat ons die stories ken, en dat ons die versies uit ons koppe uitken, en dat ons ewen die voorskrifte kan ken, maar dat ons nog steeds nie die Here kan sien nie. Ons het nodig om te hoor, dat sy genade vir ons genoeg is. Ons het nodig om oor en oor te hoor, dat wie eerste is sal laaste wees, en wie laaste is sal eerste wees. Ons het nodig om oor en oor te hoor, as die Here sê, jy moet jou vyande lief hê, dat hy dit actually bedoel het, en hy het dit wys. Ons het nodig om te hoor, oor en oor te hoor, dat sy kruisiging juist die oorwinning was. Hoor wat gebeur verder, hoe die Here homself dan aan hulle wys. Hy sê, toe sê hy vir julle, o julle wat so sonder begrip is, met harte wat traag is, om alles te glo wat die profete gesê het, moes die Christus nie hierdie dinge ly in sy heerlikheid ingaan nie. Nou broers en susters, hierdie vers is massive. Hoor jy wat sê hy? Hy sê presies wat ons doen. O julle wat se harte traag is om alles te glo.
sy harte traag is om alles te glo wat die profete gesê het. En dan sê hy, moes die Christus nie al hierdie dinge ly en in sy heerlikheid ingaan nie. Dan net die volgende vers, dan sê hy, hierna het hy begin om al die geskrifte oor hom, vanaf Moses en die profete vir hulle uit te lê. So hy sê vir ons, die fout wat ons baie keer maak wanneer ons die Bybel lees, is ons lees die Ou Testament en die Nuwe Testament asof dit twee aparte goed is. En ons leer God in die Ou Testament ken as die God van oordeel en die kwaai God. En dan kom die liefdevolle God op die toneel in die Nuwe Testament. Hier kom sê die Here vir hulle, julle wat se harte traag is om te glo wat die profete gesê het. Hoe het julle dit nog nie gesien nie? Dit alles het na hierdie oomblik toe gewys. Dit alles het neergekom op die feit dat hy die Messias is wat moes kom en hierdie dinge moes ly, sodat ons vry kan wees. Hy sê vir ons, it's been about this all along. En hoe mooi is dit dan? Hy sê, toe hulle nader kom aan die dorpie, waar hy dan op pad was, het Jesus voorgegee dat hy wil verder gaan. Hy soos, eintlik moet ek nou gaan, ek het 'n skaalbout in die oond, so, en toe is hulle soos, nee, maar bly by ons, volgende vers, maar hulle het sterk by hom aangedring, bly by ons, want dit is amper aand, en die dag is reeds verby. Hy het toe ingedraai om by hulle oor te bly, terwyl, en hoor nou wat gebeur, onthou nou, hulle oë was nog die hele tyd toe, hulle kon nie sien wat hy bedoel nie, en selfs nadat hy vir hulle hierdie hele ding gesê het, en gewys het wat in die profete en in Moses en waar ook al staan, en vir hulle dit uitgewys en gesê het, maar die Christus moes ly, die Messias wat julle verwag, wat moes kom om te ly, het hulle hom nog steeds nie gesien nie. En dan gebruik hy hierdie woorde, hy sê, terwyl hy saam met hulle vir ete aangeleen het hy brood geneem, die seëngebed uitgespreek, dit gebreek en vir hulle gegee. Nou as jy net 2 bladsye terugblaai in jou Bybel, na hoofstuk 22 toe, dan het presies daar dieselfde ding gebeur. Hulle het aan die tafel aangeleen, toe neem hy die brood, spreek die dankgebed uit, breek dit, gee dit vir hulle met die woorde, dit is my liggaam, wat vir julle gegee word, gebruik dit tot my gedagtenis. En toe hy dit doen, toe gaan hulle oë oop. Toe besef hulle, wat aan die gang is. Toe begin alles sin maak. Toe besef hulle, maar dis wat hy bedoel het. Toe hy gesê het, dit is my liggaam. Toe is hulle oë geopen en hulle het hom herken. Hy het egter uit hulle sig verdwyn en hulle het vir mekaar gesê, was ons harte nie brandend in ons toe hy met ons langs die pad gepraat het en die skrifte vir ons uitgelê het nie. Volgende vers. Hulle het onmiddellik opgestaan en na Jerusalem teruggekeer waar hulle die 11 en die ander saam met hulle bymekaar gevind het en hulle het gesê die Here is werklik uit die dood opgewek en het aan Simon verskyn. En dan vers 35, hulle verduidelik toe wat op die pad gebeur het en hoe hy met hulle met die breek van die brood aan hulle bekend geword het. Nou broer en suster, wat 'n mooi storie is dit nie? En as ons onsself daar in Kleopas en sy vriend se skoene sit, moet ons besef dat dit is baie keer presies die pad wat ons stap. En dat dit juist die rede is waarom ons onderrig nodig het. Dat dit juist die rede is dat ons moet besef dat katedese en sondagskool is baie belangrik, want ons moet die inhoud van die Bybel moet ons tog leer ken. Maar dat ons presies soos Kleopas en sy vriend, ons hele lewe lank al die goeters oor die Here kon leer, van Moses tot die profete en al die reëls en al die goeters, maar dat ons hom nog steeds nie kan sien nie, want ons oë word verhinder. Ons oë word verhinder deur ons eie idees van wat hierdie ding oor gaan. Ons oë word verhinder deur ons eie behoefte, dat ek so graag wil hê, dat hierdie ding tog oor my moet gaan. Dat die Here tog net aan my kant moet wees. Dat die Here vir my die pad gaan oopmaak en dat hy alles gaan platvee voor my. Dat die Here gaan opdaag soos wat hy opgedaag het. Maar as jy in die res van die evangelie gaan lees en jy hoor hoe die Here Jesus praat, en hy praat daar in Lukas 6 van, dat ons vyande moet lief hê, dat ons die ekstra myl moet stap. Wie laaste is, sal eerste wees, wie eerste is, sal laaste wees. En al daai goeie sê, dit is baie mooi en goed om dit te weet, en die bergpredikasie uit jou kop uit te kan opsê, en al daai goeders, maar dat ons op die ouene dit alles kan doen, sonder dat ons oë oop gaan om te sien wie die Here werklik is. Ons het nodig om oor en oor te hoor, dat sy kruisiging was die oorwinning, want hy het homself gegee. En dit is hoekom hulle oë oopgegaan het, toe hy vir hulle die
brood breek, dit vir hulle aangee en sê, dit is my liggaam. Ons het nodig om te hoor dat hy homself vir ons gegee het. En dit bring ons dan by die voorbeeld wat die Here vir ons stel. Kyk wat doen hy. In hierdie hele proses, waar hy saam met hulle loop, hy ontmoet hulle waar hulle is. Hy stap die pad saam met hulle, en hy luister na hulle, om weer eens te hoor waar hulle is. En dan verduidelik hy hulle, maar hier is die prentjie, en dan wys hy hulle wat werklik aan die gang is. En hy bring hulle tot nuwe insig. Broers en susters, daai paadjie is die paadjie wat ons in ons gemeente met onderrig behoort te loop. Dat ons so 'n pad stap, en dit op die ou ende ons oor en oor en oor by nuwe insig kan bring, of net by dieselfde insig kan bring, dat ons besef wie ons Here is, dat ons nie net van hom weet nie, maar dat ons hom kan ken. Dat ons nie net weet wie Jesus is nie, maar dat ons vir Jesus kan ken. Want dit gaan op die ou ende maak, dat ons lig kan verhelder. Dit gaan op die ou ende maak, dat ons sy lig kan skyn. Dit gaan op die ou ende ons perspektief verander, sodat ons die wêreld in 'n nuwe lig kan sien. En dat ons werklik sy disippels kan wees. Nie net weet van hom nie, maar hom kan sien. Hom wat homself vir ons gegee het. Sy genade is vir jou genoeg. Kom ons bid saam. Here, ons loof en ons eer U, Here, vir hierdie verhaal wat ons vanoggend kon lees. Vir daardie 12 kilometer wat U saam met Kleopas en sy vriend geloop het. En dat ons vanoggend maar onsself in hierdie verhaal kan sien en kan besef, Here, dat ons baie keer baie kennis opdoen, maar dat ons baie keer vergeet wie U is. Dat ons baie keer die ding wil omdraai en dat dit ons pas en dat ons maar in die sentrum van hierdie prentjie wil wees. En vergeet, Here, dat dit U is wat daar staan. En Here, dat U vir ons kom wys het, dat U koninkryk werk onderste bo. En as gevolg van die feit dat ons mense is, dat ons dit baie keer miskyk en maar net weer terugval in die manier hoe die koninkryk van die wêreld werk en dat ons onsself op die ou ende daarin inleef. Maar U kom wys vir ons 'n ander pad. Ons dankie, Here, dat U Uself vir ons kom gee het. Dat U ons kom vrymaak het. Dat U vir ons kom wys het hoe liefde werk. U vir ons kom wys het hoe ware oorwinning werk. Dat U die gestalte van 'n slaaf aangeneem het en gehoorsaam was tot in die dood, ja, die dood aan die kruis. En Here, juis daarom het U die naam wat bo elke naam is. En sal elke knie buig en elke tong erken. Jesus Christus is Here tot eer van God die Vader. Here, ons vra dat U ons sal help om as gemeente ook so, wanneer ons besig is met onderrig, dit 'n stappie verder sal vat. Dat ons werklik, Here, daarmee sal besig wees om intentioneel te probeer om U beter te leer ken. Nie net 'n klomp kennis oordra en 'n klomp kennis opdoen nie, maar dat ons nie net die letters op die papier sal leer nie, Here, dat U deur die Gees Uself van ons sal kom openbaar. En dat ons, soos wat ons die pad saam met mekaar stap, saam ontdek wat die wet en die profete vir ons sê, saam ontdek, Here Jesus, wat U lewe vir ons kom wys het, dat U ons tot nuwe insig sal bring. En ons sal help om ook daardie pad met mekaar te stap, saam met mekaar te stap, en dat U ook so ons lig sal verhelder, sodat U lig in hierdie wêreld sigbaar kan word. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen.